Goeienaand my Boeta en Sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand. En baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle elkeen 'n aandgebed te kan bid. Ek hoop julle het 'n wonderlike dag gehad en dat julle nou hierdie nag van rus kan ingaan. Kom ons bid saam. Here, in Jesus naam. Baie, baie dankie dat U saam met ons was deur hierdie dag. Vader, vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig, sê ek vir U baie, baie dankie. Here, baie dankie ook dat U hand van goedheid en guns oor ons was. Here, sal U asseblief vir elke een met 'n soete nagrus skenk vanaand. Ek bid, liewe Here, dat hulle goeie rus sal inkry, goed sal uitrus. Vader, sodat hulle môre weer verfris en versterk kan opstaan. Ek bid dat geen drome hulle nagrus gaan kom ontwrig nie, Here. Ek bid in Jesus naam vir kalmte en rustigheid in elkeen se harte tydens hulle slaap en ook so in hulle gedagtes. Here, maak asseblief enige negatiewe gedagtes stil in die naam van Jesus. Vader, sal U ook asseblief vir elkeen beskerm deur hierdie nag. Hou vir hulle asseblief veilig, Vader, en ek bid om te waak oor die wat nagskof werk in Jesus naam. Here, ek wil kom bid vir Suid-Afrika. Here, daar is soveel onnodige tweedrag in Suid-Afrika. Daar is soveel onnodige korrupsie en bedrog. Liewe Here, ek kom bid vir elke persoon wat die doel het om iemand te besteel, iemand te vermoor. Liewe Here, iemand leed aan te doen. Vader, mag dit wat hulle wil doen niks uitrig teen die slagoffers nie in Jesus naam. Ek bid, Here, dat hulle sal stuit in hulle spore in Jesus naam. Vader, ek bid dat geregtigheid sal geskied in korrupsie en bedrog. Asseblief, Here. Vader, ek bid dat ons regering sal begin 'n vrees vir die naam bo alle name hê, vir God die Almagtige. Ek bid, liewe Here, dat harte versag sal word, liewe Here, harte wat haatdraand is, Here. Vader, ek bid in Jesus naam vir die probleme met die krag en met water en werkloosheid in ons land. Bid ek vir 'n oplossing, Here. Ek vra, raak Suid-Afrika aan. Ek bid die hand in Suid-Afrika, asseblief, Here. En ek vra ook, Here, vir hierdie demone wat so in mense is in Suid-Afrika, Here, bid ek Jakobus 2 vers 19 oor hierdie demone, dat selfs die duiwels ken God se naam en hulle sidder van angs. Mag dit so wees in Jesus naam, Here. Mag God se manne, God se vroue opgerig word soos Gideon, liewe Here, en saam staan teen dit wat ons land 'n lelike plek wil maak. Asseblief, Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Dankie, Here, ons is lief vir U, ons loof en prys U. Amen en amen.